Hallo maatjies, baie welkom. Dis Tannie Andreet en dis tyd vir My Tyd met Jesus. Vandag is ons storie se naam God se liefde eerste. Wanneer jy die stories uit die Bybel uitlees of hoor hoe mama en papa dit vertel en wanneer jy Bybelversies memoriseer, is jy besig om meer te leer van God en Jesus se liefde. Maar Satan hou nie van mense wat die Bybel lees nie en hy probeer seker maak dat ouers te besig raak of te moeg is wanneer die tyd kom om die Bybel te lees. Hy trek ons aandag af en laat ons sommer knorrig raak vir mekaar sodat daar nie tyd of lus is om die Bybel te lees nie. O, maatjies, ons moet nie toelaat dat dit met ons of ons families gebeur nie. Daar is niks meer belangrik as Jesus en sy liefde nie en die Bybel is waar ons dit leer. Maats, kom ons bid saam. Liewe Here, baie dankie vir al die stories wat U vir my in die Bybel opgeskryf het. Help my om tyd te maak daarvoor en nie toe te laat dat Satan ons familie omkrap nie. Amen. Wat sê die Bybel, maatjies? Vandag kom ons Bybelversie uit Matteus 16 vers 23. Kom ons lees dit saam. Dit sê, maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my Satan, jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mense. Maatjies, kom ons probeer om nie 'n struikelblok vir mekaar te wees nie. Dankie dat julle saam met my geluister het en ek hoop om julle weer volgende keer te sien vir My Tyd met Jesus. Tata!